dalk die Moervallei? Weet julle dalk wie daar so bly? Thuis in sy moehuisie, daar is hy. 'N Vriend soos min en 'n held daarby, dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Weet julle wat die tyd is hier? Vernader skuif vir 'n avontuur. Wie laat ons kraai van buurplesier vir 'n storie van sy nuutste gier? Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Dit is Moomin. 'n Liewe love Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei, saam met Moomin. Moo mama moo papa moo my my my. Boe boe en snip snap en stinkie daarby. Almal bly saam in die Moervallei. Verlede week het Moe my die hele week op die bank gelê en veeverhale lees. Maar vandag het Moe my haar uit die huis uitgekry om te gaan stap. Dis tog beter as al daai ou veeverhale van jou. Is jy nie bly jy het gekom nie? Alles is so mooi hier bo van die berg af. Haai, kyk Moe, daar groei edelweiss. Dink jy dis edelweiss? Nee, dis nie. Moet iets anders wees. Edelweiss groei nie hier nie. Natuurlik is dit edelweiss. Jy kan mos sien dit is. Nee, jy maak 'n fout, Moe my. Is nie. Ek kan mos sien dit is. Nee man, dit lyk net vir jou so van hier af. Dit is edelweiss. Dis in Heidi. Dis 'n magrietjie of iets. Goed, kom ons gaan kyk dan wat dit is. Nou speel ons jy's my kerel en jy pluk vir my een. Miskien kan ons daar onder kom. Maar ek sê jou Moe my, dis nie edelweiss nie. Edelweiss groei in die Alpe, nie hier in ons berge nie. Jy sal sien dit is. Versigtig hoor. In veeverhale doen almal gevaarlike goed. Ja, maar in stories kry niemand ooit seer nie. O, skone prinses, aanvaar die blom as 'n teken van my liefde vir u. Dankie my ridder. Jy was reg, Moeman, dit is nie edelweiss nie. Ek het jou mos gesê, ons gaan sukkel om daar onder uit te kom, hoor, is baie styl. Moet ons nie liewerster maar weer boontoe klim nie, wat dink jy? Nee, ek dink nie so nie. Ek dink onder toe gaan makliker wees. Seker ja. Dis korter ook onder toe. En dis vir my lekker om so af te gly. Jy verbaas my nogal. Ek het nooit geweet jy kan so goed bergklim nie. Ek is 'n koningsdogter, onthou, en ons doen alles beter as jy. Moe my! Wag! Moe my! Moe my! Dis nou baie interessant. Kom ons tel eers hoeveel stampers het die een. En nou? 'n Sneeuwbal. Dis snaaks is aan somer. Ag, nou ja, niks is meer soos wat dit was nie. Die hele liewe ou wêreld is onderste bo. Moe my, wag! Dokter Vetas, het dokter dalk vir Moe my gesien? Moe my? Nee, maar daar is nou net 'n baie groot sneeubal hier verby. Dit was Moe my daai. Moe my. My magies. Ek kom Moe my. Moe my! Moe my, Word wakker, Moe my! Sy haal nog asem. Sy's net bewusteloos. Ek sal moet probeer om haar huis toe te vat. O, sis tog, wat het met haar gebeur? Sy het daar dusnis geval. Ai, wat moet jy nou probeer doen? Ek moet probeer om haar binne toe te vat na mamma toe. O, oh, sy is so vet, jy gaan sukkel. Wag, laat ek haar eers afkry van jou af. Kom, sy sal bykom as ons haar nat gooi. Dalk, maar hoe gaan ons die water hier kry? Hierso. Gaan sny 'n stukkie bas van 'n boom af, dan maak jy vir ons iets om mee water te skep. Goed, ek maak so, maar dokter moet goed na haar kyk terwyl ek weg is. Moe, kom ou kind, dan kom nou by. O, oh, dis lekker koud. Lyk my sy is nog altyd bewusteloos. Ja. Nou toe. Wonderlik, daar kom sy by. Moemetjie, my kind, hoe voel jy nou? Voel jy nou beter, Moe? Waar's ek? Wat gaan aan? Waar's ek? Jy's by ons in die Boebalberge. Kan julle my sê wie ek is? Maar natuurlik, jy is die prinses van die Boebalberge. Is ek regtig? Ag, maar natuurlik is ek 'n prinses. Maar wie is u dan? Ek is die prins van die Boebalberge. Ag, nooit. En nou? Geen prins het 'n lyf soos jy het nie. As jy my vra, lyk jy meer na die snaakse hofnar. Nee, ek is nie hofnar nie. Dis ongeskik om voor 'n prinses te lag. Wat sê jy? Ou kind, hoe lyk dit daar vir my moe my lyn nou aan geheueverlies? Nee, wat? Sy speel maar net, sy's 'n prinses. Luister onderdane, 'n mens fluister nie voor koninklikes nie, hoor? Ons is jammer, die hoogheid, ons sal dit nie weer doen nie. Sies tog, is dit 'n arm boer se hut. Dis u paleis, u hoogheid. Onsin, dis nie 'n paleis nie, dis 'n pondok. Noem my. Dis 'n vieslike naam daar. Jy noem my nie weer so nie, hoor? O, jammer tog, prinses. Ons regte kasteel is seker ver hier vandaan af, né? Nee. Wat? Dit lyk my na 'n jaghut in die berge. Dis reg, dis reg. Dis wat dit is. Dan is dit aanvaarbaar. Vir wat staan julle soos twee stoutpilare hier rond? Knegg, jy kan my kamermeisie boontoe stuur. Boontoe. Knegg, kamermuisie. Papa, is Moema hier? Sy's nou net boontoe. Mamma, dit lyk vir my mamma sal met Moema moet gaan praat. Hoekom? Het julle beklei? Nee, mamma, maar daar's nou iets verkeerds met haar. Dit lyk my sy dink nou sy's een of ander prinses of 'n ding. Nanet, ek is bly jy het gekom. Nou net, hè? Dis moe mamma, my liewe kind. Nou speel jy ook die lawwe naamspeletjie. Moenie Nanet, ek is moeg. Bring liewer vir my my nagrok toe. Die ene met die swane en kastele op met die goue borduursel. Hoe gaan dit nou, mamma? Goed, sy slaap nou, maar sies tog, sy dink regtig waar sy's 'n prinses. Mamma, dink maar dit kan gevaarlik wees. Nee, wat my skat. Ek het haar 'n prinses genoem, maar dit was net 'n speletjie. Ek is bly jy het haar nie 'n papegaai genoem nie. Klink vir my sy's heeltemal van haar trollie af. Ek is net bly sy het nou aan die slaap geraak. Hy maar wie julle wat? Sy is kwaad omdat sy nie 'n hemelbed het nie. Miskien moet ons maar een vir haar probeer maak. 'n Hemelbed. Ja. Dit is so 'n oudtydse bed met sy of fluweel behangsel boor met tossels aan. O, Sy was baie ontstel toe daar nie een was nie. Sal ons nie maar een probeer maak nie. Nee, wat is onnodig? Ek weet alles van die soort ding af. Môreoggend as sy wakker word, is die hele ou proses storie verby. Julle sal sien. dokter, jy weet ook alles. Maar sê nou sy dink môreoggend nog sy's 'n prinses. Ek weet nie, kom ons wag maar tot môre. Dis harde werk om 'n hemelbed te maak. Ek weet hoe om dit te doen. Wat te doen? Ek weet hoe om Moemai te help om weer reg te kom. Hoe gaan jy dit doen? As sy onthou wie ek is, sal sy alles weer kan onthou. Kom aan, gee my 'n kans asseblief tog julle. Nee, ek weet darm nie of jy reg is nie, my. Hoekom sal sy jou onthou as sy my nie eers onthou nie? Sy sal my onthou omdat ek onvergeetlik is. Ja, dis natuurlik waar. Sy slaap so vas soos 'n klip, hè? Ek is bly ons het vir haar die hemelbed gemaak. Dit lyk so waar soos 'n prinsessebed, né? Nee. Sy het haar oë oopgemaak. Lyk dit nou jy's wakker. Kom aan, Moemai man, staan op. Is jy nie ook lus om te gaan swem nie? Wie op dese aarde is jy? Maar my mintig, kry nou jou geheue of ek byt jou vinger af. Hoe lekker snaaks is jy? Jy bedoel jy onthou my nou? Natuurlik onthou ek jou nog. Ek het jou mos gesê. Goed, wie is ek? Jy dink ek weet nie, né? Jy's 'n hofnar. Hou op, my nee. Nee, sorry, kry. En jy's beter as al die ander hofnarre, dit weet ek ook. Van al die hofnarre wat ek het, is jy my gunsteling. Van haar trollie af. Jy af. dit nou. Da, da, dee, da, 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 dum, dee. Da, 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 dum. Mensig, môre stinkie, waarheen gaan jy met die blommetjie op jou kop? Ek is ontbied. Hier is glo een of ander prinses wat 'n aantreklike man soek. Lyk my ons vriend Moemin het ook sy varkies verloor. Hy moes seker 'n derde ou kry wat anders as ons lyk. Nee, wat bedoel jy? Wil julle vir my sê hy het julle ook laat kom omdat die prinses iemand soek om mee te trou? Ja wel, om die prinses se hand te wen moet jy glo 3 raaisels reg kan antwoord. Jy kry ook die helfte van die koninkryk. Dis nie baie oorspronklik nie. Dit klink fantasties. Is dit 'n groot koninkryk, hè? Goed julle, die prinses is reg. Nommer 1, jy kan hom maar na haar toe kom. Hier gaan ek, hou duim vas. My naam is Snipsnap. Vra my jou raaisels. Is hy een van die prinse wat om my hand wil meeding? Ja, u hoogheid. Weet hy dan nie hoe hy 'n prinses moet groet nie? U moet hom vergewe, hoogheid. Hy kom van 'n baie ver land af. Daar doen hulle dinge natuurlik baie anders as wat ons dit doen. Ek sien, nou goed. Goed, kom ons begin dan maar. My heer, is u gereed om die 3 goue raaisels te beantwoord? Ek is gereed. Wat is dit? Hy het 4 bene, is geel en hy kan mooi sing. Dis 'n baie snaakse kanarie, Waar dink jy gaan jy 'n kanarie kry met 4 bene? maar ek ken nie 'n voël met 4 bene nie. Nou, maar wie het in elk geval van 'n voël gepraat? Nou maar as jy so slim is, Moemie, wat is die antwoord? Wat? Jou ongeskik! Vat hierdie gedaante onmiddellik voor my weg en gaan gooi hom in die tronk in. Hy is net moeg van die lang reis, u hoogheid. Vergewe hom tog. Nee, wag, laat sy vir ons die antwoord gee. Hou jou in. Sy is so slim. Ek weet jou, sy weet nie wat is die antwoord nie. Dit is 2 kanaries. Hy's dom, onnoosel en ongeskik. Stuur die volgende een in en sê hy moet hom gedra. Maak asof sy 'n prinses is. Ek sal. Goeiemôre my heer, ek waardeer u optrede. Ek bedank u vir die geleentheid, o edel prinses. Ek hou van hom, ek gaan 'n maklike een vra. Goed my heer. Sal u so gaaf wees om vir my te sê aan watter nommer dink ek? 11. Wonderlik my heer. Hier kom die tweede raaisel. Aan watter woord sou u raai, dink ek op hierdie oomblik? Liefde. My heer is wonderlik. U lyk nie net soos 'n prins nie, u is ook so slim soos een. Voorspoed my heer. Vir die derde raaisel dink ek aan 2 getalle. Wat sal die antwoord wees as ek hulle bymekaar sou tel? 21. Oh, Was hy weer reg? helaas, dis 22. Oh, wee. Oh, wee. Ag, hoekom het ek nie gesê 21 is reg nie? Wat 'n verskriklike wrede lot het my oorgekom. My hart is gebroken. Goed, dis nou jou beurt, is dinkie. Uitstekend. Ek raai altyd raaisels reg. Sien julle julle dom kerels? Dink jy Moemie sal ooit weer regkom? Ja, natuurlik sal sy. Julle mors my tyd. Die ding lyk soos 'n dennebol. U sal sy hart breek as u hom nie 'n kans gun nie, hoogheid. Ag, laat sy hart dan breek. Nou goed dan. Hier kom die gedrog se eerste raaisel. Dink jy jy kan vir ons sê aan watter getal dink ek op die oomblik? Wil jy nou vir my sê sy dink dis 'n raaisel? Toe kom aan, ons wag. Wag, laat ek sien. 30. Dankie tog, ek's vry. Ek het gedink aan 3,570,000. Wat? Verlaat onmiddellik my binnekamer. Dis onregverdig. Ek sien jou terugkry, jy sal sien. Vat hom hier weg. Ek sal jou- Verban hom sommer. Ek wil nog 'n kans hê. Vra my dan reg terug, raaisel. Ek wil nog 'n kans hê, moe. Ai, die werkersklas darm. Genoeg is genoeg. Ek wil glad nie meer trou nie. O, dis nou goeie nuus. Ek sal vir almal laat weet. My skone prinses is tevrede sonder 'n man. Laat weet vir almal wat met my wou trou dat ek nie meer beskikbaar is nie. En as dit hulle harte breek, is ek regtig verskriklik jammer. Ek maak so, my skone prinses. Ek weet jy sal dit mooi doen en nie hulle harte nog verder breek nie. Ek gaan die res van my lewe wy aan die versorging van die armes in my koninkryk. Ons are parapoot genade. Wat doen ons liewe aansitterige ou prinses nou? Sy sê sy gaan die res van haar lewe daaraan wy om die armes in haar koninkryk te versorg. Sê weer? Sy wil die armes versorg. Baie aardelike smaak. So as hulle nie die man van hulle drome kan kry nie, dan gaan hulle tussen die armes in en gaan werk daar. Dan gesels almal daaroor. Chips julle, sy kom hiernatoe. O, skone prinses, kan ek dalk iets vir u doen? Roep gou my kamermeisie. Sy is nie op die oomblik hier nie, o, skone prinses. Dan moet iemand anders vir my 'n baie voedsame pot sop maak. Met wat in u hoogheid? Ek weet nie. Ek is 'n prinses. Ek eet net sop. Ek weet nie hoe mens dit kook nie. Van wat se sop hou u? Dis nie vir my nie, dis vir die armes. Die armes sal van enige soort sop hou wat deur hulle prinses self na hulle toe gebring word. Sê net hulle moet gou maak. Nou wil sy sop hê. Dankie Nanet, dis heeltemal genoeg sop die. Armes eet nie so baie nie. U hoogheid, as u my sal verskoon, ek ken geen armes hier rond nie. Daar moet armes wees. Oh, my gunsteling hofnar. Wat's dit? Ek neem gou 'n bak sop na die armes toe. Dink jy nie hulle is gelukkig nie? Hulle prinses neem self vir hulle iets om te eet. Nou toe nou. Kom my beste klein hofnar, lei jou prinses na die armes toe. Sal jy dit vir my doen? Maar natuurlik, my liewe prinses. Hulle bly hier. Dis so lekker om te weet die armes in my land is ryk genoeg om in so 'n huis te bly. Sies tog jou arme vrou, kom bietjie hiernatoe. Wie roep my? Ek is die goeie prinses van die Boebelberge. Die prinses. Ai, verskoon my u hoogheid, ek kom nou. Maak asseblief gou, goeie mevrou. Ek kan nie so lank staan en wag nie. Ai, ek kom u hoogheid. Dankie dat u my nederige huis kom besoek het, u hoogheid. Moe maar jy is mos Los tog moe die my. vieslike naam. Ek sê dan ek is 'n prinses. Wat dink jy van jouself? Jy moet jou plek ken, 'n mens speel nie speletjies met iemand wat jou meerdere is nie. My meerdere? Jy is tog nie die koningin nie, is jy? Nee, maar ek is mevrou Punt aan die Wind. Wat wil jy hê? Sies tog mevrou, ek wil niks hê nie. Ek doen net my plig. Ek bring vir u en die arme kindertjies iets om te eet. Vanaand hoef jy nie weer honger te gaan slaap nie. Hier is die Jy sop. noem my arm. Jy wat nie eens 'n enkele rok het om aan te trek nie. Wie dink jy miskien is jy my arm te noem? Moenie so te kere gaan nie, mevrou. Gaan eet jy en jou kinders nou maar lekker, hoor. Ha! Gaan eet jy jou eie simpel sop. Hier! Oh, help! Ek kan niks sien nie. Help my asseblief. Help! Roep gou die wagte. Help! Oh, roep die wagte. Jy wil mos dink jy's kamstig beter as die res van ons. Moe my! Asseblief tog vergeet nie daai simpele naam. Asseblief. Kom help my gou dat ons haar vashou, pappa. Ek sal dit afhaal. Hou vas. Asseblief, is baie seer. Eina, Eina. Die ding sit vreeslik styf vas. Ek gaan die handvatsel af. Eina, dis seer. Hier! Ai, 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 ai. Staan een kant toe, ek sal hy ding afkry. Gee pad, hier kom ek. Nee, moenie my. Ek is baie jammer vir daai mandjie. Ek het dit by my ouma Grootjie gekry. My skat, ons moet nou aan Moe my dink, nie aan die mandjie nie. Hou op om nonsens te praat en haal die ding van my kop af. Laat my ry. Ah! Haar hart klop daarom nog. Het was nie nodig om so hard te slaan nie, my. Ag man, hou op kerm. Al wat julle doen is praat, praat, praat. Ek het daarom 'n plan gehad. My liewe prinses, praat tog met my. Dink julle sy is nog 'n prinses? Kom ons kry 'n bietjie koue water, miskien sal dit help. Sy haat dit as 'n mens haar nat gooi, mamma. Sê nou sy gaan dood. Nee, wat, sy sal darem nie doodgaan nie. Miskien moet ons nog maak asof ons dink sy is 'n prinses. Dalk help dit. Word wakker, die hoogheid. Word nou wakker, my. Sy word wakker. Ons is tog so bly u is weer by ons liewe prinses. Ag, sies tog u hoogheid, het u baie seer gekry. Haai, julle, waar is ek nou? Jy staan voor ons jou op. Wat 'n simpel vraag is dit? Haai, dis snaaks. Die laaste wat ek onthou is dat ek en Moomin in die Boebelberge gaan stap het. Onthou jy, Moomin? Huh? Wil jy nou vir my sê jy weet my naam is Moomin? Maar hoe sal ek nie weet jou naam is Moomin nie? Maak jy iets? Sy is nie meer snaaks nie, sy's reg. Ag man, moet nou nie staan en nonsens praat nie. Ek was nog nooit snaaks nie. Ek was nog altyd reg. Ag my Moema, ek weet nie hoe vreeslik bekommerd was ons oor jou. Hè. Ons is almal bly alles is weer reg. Ja, dis absoluut wonderlike nuus. Wat is so wonderlik? Asseblief julle, vertel my ook wat is wonderlik. Wat het gebeur? Nee, niks. Ons was net bang dat jy dalk jou kop seer gemaak het toe jy geval het. Na die hou op haar kop het Moemai nooit weer gedink sy's 'n prinses nie. En Amma was bly, die speletjie was vir altyd verby. Nou ja, dis fluit fluit en die storie is uit, klein Moemin. Maar jy kom gou weer terug, want ons sien daarna uit, klein Moemin. Deur in die wêreld gaan maak ons 'n draai, woeps op 'n pultjie ons speelblik as paai, klein Moemin. Moemin. Gou gou het jy in ons harte gekruip, klein Moemin. 'n Redder van ieder en elk in die knyp, klein Moemin. Jy's ons vriend en ons held, ons gaan waar jy gaan, deur dik en dun volg ons jou selfs na die maan, klein Moemin.